ons erediens. Lekker om weer terug te wees na ons een bietjie verlof geneem het. Dit was een heerlijke blaaskans. Maar ek kon ook een boek klaarmaak wat ek lang al oor gedink het. So baie dankie daarvoor. Ek wil ook sommer van die geleentheid gebruik maak om vir Dominee Karel van Wyk baie dankie te sê vir sy 4 inspirerende en besielende boodskappe wat hy vir ons gebring het. Dankie Karel, jy is nummer 1. Ons waardeer jou. Ons het 2 siekes die afgelope tyd in die hospitaal gehad. Die een was de 2 Odendaal wat deur 'n spinnekop gebyt is en hy moes toe geopereer word om die wond skoon te maak en binne aardse aardvoeding te kry. Maar hy is weer terug by die huis en dit gaan goed met hom, sê Roelien. Ons is baie bly daaroor. En dan dokter Hertie Strauss, hy was baie, baie siek. Lank in die hospitaal op 6 dae intensief. Hy is ook weer by die huis en hy sê dit gaan beter, alhoewel hy maar nog baie pap en swak voel. Maar hy sê dit help hom om weer te begin werk, dan voel hy ook beter. Ons dink ook aan hulle familie, sy ma is oorlede in die tyd wat hy in die hospitaal was en hy kon daaroor nie eers haar begrafnis bywoon. Hy kon ook nie vir haar oulaas gaan groet nie, ons dink aan hulle daaroor. En dan sy broer Japie is ook met COVID gediagnoseer. Hy het dit in die hospitaal opgetel oor toe hy daar was vir 'n ander probleem en dit gaan glad nie goed met hom nie. Ons dink aan Antoinette, sy vrou, en bid ook vir hulle sterkte toe. Ons het maandag as kerkraad vergader en ook met die moderamen van die Vrystaatsynode oor die ongelukkigheid in die kerkraad en in die gemeente oor die gay kwessie. En die kerkraad het besluit dat ons gaan doleer. Doleer beteken ons gaan treur. Treur oor die stand van die kerk en dat die kerk vir ons gevoel sy gereformeerde wortels begin verloor. Ons sal dinsdag in ons kerkraadsvergadering DV uitspel wat precies ons alles gaan doen as deel van ons dolering, maar ons sal julle met 'n skrywe inlig. Ons gaan ook dinsdag praat oor die kerk, die eredienste. Ons het vir mekaar onderneem dat as die vlak skuif van die inperking, dan gaan ons weer dink en ons is nou vlak 2 en ons gaan dinsdag ook daaroor praat as kerkraad en ons bid dat die Here vir ons ook daaraan sal lei. Ons vra vir julle voorbidding vir hierdie belangrike saak. Ek het 'n WhatsApp van Philip en Elise gekry wat ek graag vir julle wil lees. Ja julle, dis nou einde van Augustus en ons voel ons het nou bereik wat ons aanvanklik gehoor het om te doen met die uitdeel van kospakkies. Ek en Elise wil net baie dankie sê vir jou bydrae tot die projek. Klein of groot, baie mense in Pietersburg en Bolakanang is deur jou gehoorsaamheid en bydrae deur hierdie moeilike tyd ondersteun en gevoed. Die hele proses het so stilweg en glad verloop dat die mense uiteindelik nie agtergekom het nie. Maar ek besef net dat die Here werk anders as ons, sonder ophef en drama, stilweg en met liefde, en ons verheerlik hom en gee hom al die eer. Dis eintlik merkwaardig om te kan terugkyk en te weet dat daar by benadering ongeveer 100.000 etes van 18 april af tot vandag uitgedeel is. Dit sluit nie die 3 vragte aartappels en ook kool, pompoen en vleis en ander groentes in. Wees verseker dat julle deelname nie ongesiens voorbygegaan het nie. Elise en Philip
Du Plessis. Wow! 100.000 eters. Baie, baie dankie aan julle allemaal. Wil ek nou maar saam met Philip en Elise sê. Dankie Philip en Elise vir julle gehoorsaamheid. Dit was een groot taak. Ons prijs die Here daarvoor en vir julle. Dit is nagmaal vanoggend en as jy nog nie jou tekens reg gekry het nie, stop die video en gaan kry eers jou brood en wijn of druiwesap reg, dat ons net ons saam die nagmaal kan vier. Maar kom, ons word nou eers stil. Heilig, heilig, heilig is die Here die Almachtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Amen. Ons antwoord nou op die votum met die sing van lied 450. Vader, Seun, Heilige Geest. Christus Jesus ons Here en van die Heilige Gees. Ons sing nou ons loflied en dit is die toosjesberuiming van Psalm 23, net soos een herder, is achter in die boekie, vir die van julle wat in die boekies wil sing, achter in die boekie ons sing die eerste en die derde vers. Derde versie is so stukkie nagmaal waarvan hy sing, hy bring die tafel vir my in gereedheid. My hoof druip olie, my beker vloei van wyn.
Voor my verlof het ons by die Jakob verhaal stilgestaan. Ek wil graag nou daarmee voortgaan. Die Jakob geskiedenis loop aan tot aan die einde van hoofstuk 50 van Genesis. Ons is vandag by hoofstuk 37, waar Josef en sy broers in striweling het. Maar voor ons dit saam lees, kom ons bid. Here, hoe heerlik is dit om so stil te word in u teenwoordigheid, in u heiligheid te kan ervaar. Here, dankie dat u by ons is, hier in die kerk, maar ook daar by die huis, waar mense saam is om u te ontmoet. Seën ons, Here, in ons saamwees. Seën ons wanneer ons u woord lees. Seën ons wanneer ons dit verkondig. Seën ons wanneer ons die sakrament van die nagmaal vier. Ons verwagting is van u. In die naam van ons Here Jesus bid ons dit. Amen. Ons lees vanoggend saam uit Genesis 37. Josef en sy drome. Jakob het in Kanaan gebly, die land waar sy voorvaders ook as vreemdelinge gebly het. Hier volg die familiegeskiedenis van Jakob. Josef was nog jonk, 17, toe hy kleinvee opgepas het saam met sy broers, die seuns van Bila en Silpa, sy pa se vrouens. Josef het slechte stories oor sy broers by hulle pa aangedra. Van al sy seuns was Israel die liefste vir Josef, die seun wat in sy ouderdom gebore is, en daarom het hy vir Josef lang klere met mouwe gemaak. Toe sy broers sien dat hulle pa vir Josef liever het as die enige van hulle, het hulle 'n afkeer van Josef gekry en het hulle niks goeds oor hom gesê nie. Op 'n keer het Josef gedroom en dit vir sy broers vertel. Daarna was hulle afkeer van hom nog groter. Hy het vir hulle gesê, luister na die droom wat ek gehad het. Ons was op die land besig om gerwe te bind, en skielik gaan staan my gerf regop, en julle gerwe gaan staan daar rondom en hulle buig voor myne. Toe sê sy broers vir hom, jy verbeel jou, jy sal oor ons koning word, dink jy dalk jy sal oor ons regeer. Oor sy drome en sy praatjies het hulle 'n nog groter afkeer van hom gekry. Hy het ook nog 'n ander droom gehad en hy het dit vir sy broers vertel. Hy het gesê, ek het weer gedroom. Die son en die maan en 11 sterre het voor my kom buig. Toe hy dit vir sy pa en sy broers vertel, het sy pa hom berispe en vir hom gesê, wat vir 'n soort droom is dit wat jy gehad het? Verbeel jy jou, ek en jou ma en jou broers moet voor jou kom buig. Sy broers was afgunstig op hom en sy pa het aan die droom bly dink. Josef word 'n slaaf. Josef se broers het hulle pa se kleinvee gaan oppas in Sichem. Toe sê Israel vir Josef, kyk, jou broers pas die kleinvee op in Sichem. Ek wil jou na hulle toe stuur. Josef het geantwoord, goed pa. Toe sê Israel vir hom, gaan kyk of alles nog reg is by jou broers en met die kleinvee en kom vertel my alles. Israel het hom van die laagte by Hebron afgestuur na Sichem toe. Hy het daar in die veld rondgesoek en toe kom 'n man by hom en die vra vir hom, wat soek jy? Josef antwoord hom, ek soek my broers. Kan jy my dalk sê waar hulle die kleinvee oppas? Toe sê die man, hulle het van hier af versit. Ek het gehoor hulle sê hulle wil na Dothan toe gaan. Josef is toe agter sy broers aan en hy het hulle by Dothan gekry. Hulle het hom al van ver af gesien en voor hy by hulle gekom het, het hulle ooreengekom om hom dood te maak. Hulle het naamlik vir mekaar gesê, kyk, daar kom die ou dromer aan. Kom ons maak hom dood en gooi hom in 'n put. Ons kan sê, 'n roofdier het hom opgevreet. Dan sal ons sien wat word van sy drome. Ruben het hulle oor praat, en omdat hy vir Josef wou red, het Ruben gesê, nee, ons moet hom nie doodmaak nie.
moet nie moord pleeg nie. Gooi hom liever in hierdie put, hier in die veld. Moet nie sy lewe neem nie. Reuben het dit gesê, zodat hij vir Josef kon red en om na sy pa toe kon terugstuur. Josef het skaars by sy broers aangekom of hulle trek sy kleren uit, die lang kleren met mouwen wat hy aangehad het, en vat hom en gooi hom in die put. Dit was 'n droë put sonder water. Daarna het hulle gaan sit en eet. En toe hulle weer sien, kom daar 'n klomp Ismaelitiese handelaars uit Gilead aan. Hulle was op pad na Egypte toe, en op hulle kamele was daar gom, balsem en hars gelaai. Toe sê Juda vir sy broers, wat er nut het dit vir ons, om ons broer dood te maak en dit dig te hou? Kom ons verkoop hom aan die Ismaelite. Ons moet nie sy lewe neem nie, hy is ons broer, hy is bloedfamilie. Juda se broers het na hom geluister, en toe daar van die Midianitiese handelaars voorbij kom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek, en vir 20 stukke silwer aan die Ismaelite verkoop, en die het hom Egypte toegevat. Toe Reuben terugkom by die put, was Josef nie daar nie. Reuben het sy klere geskeur en teruggegaan na sy broers en vir hulle gesê, die kind is weg, wat moet ek nou doen? Maar sy broers het 'n boklam geslag en die klere van Josef gevat en in die bloed gedoop. Toe stuur hulle Josef sy klere met 'n boodskap vir hulle pa. Ons het dit opgetel. Kyk of dit dalk die seun se klere is. Israel het dit herken en gesê, dit is my seun se klere. 'N roofdier het hom opgevreet. Josef is opgevreet. Jakob het sy klere geskeur en rou klere aangetrek. Hy het lank oor sy seun getreur. Al sy kinders het vir Jakob probeer troos, maar hy wou hom nie laat troos nie. Hy het gesê, ek sal bly treur oor my seun, tot ek by hom in die dood is. So het Josef se pa bly treur oor hom. Die Midianiete het vir Josef in Egypte verkoop aan Potifar. Hy was aan die farao se paleis verbonde as hoof van die lyfwag. Dit is die woord van die Here vir ons volk. Josef, wat is die prentjie wat jy in jou kop kry as jy aan Josef dink? Wat is die eerste gedagte wat jy opkom? Josef, die dromer wat vooraf al eindelijk van God gehoor het dat hy iemand groot sal wees en oor sy broers gaan heers. Josef, die man wat die versoekings van Potifar se vrou weerstaan het. Josef, die onderkoning van Egypte wat met mag en met wysheid en hele wêreld red toe dit droogte was. Ons het allemaal prentjies van Josef. Maar die prentjies wat ons van Josef het, is nie die man van wie ons in hoofstuk 37 lees nie. Of sal ek liever sê, die tiener van wie ons in hoofstuk 37 lees nie. Ons lees dat hy 'n verwaande, groot, praterige mannetjie was, papa se witbroodjie wat stories aandra oor sy broers by sy pa, en so 'n kookpot veroorsaak in sy huis. Loop en spog het oor sy drome, hoe hy een dag oor hulle allemaal sal baar speel. Kom ek sê reguit, ek hou nie van die Josef van Genesis 37. Lyk vir my na 'n bedorwe brokkie, 'n onuitstaanbare, arrogante manie. Dis die prentjie wat ons in hoofstuk 37 van Josef kry. Maar terwyl ons nou so probeer dink, hoe was mense, wat dink julle van Jakob? En Jakob se optrede, kyk, ons het nou lank by Jakob stilgestaan, hy was
Hij was in zijn jonger dae een moeilijke man. En na hy by die Jabokdrif God ontmoet het, het hy verander, maar hy was nie een superbaan nie. Trouwens, baie van die probleme in hoofstuk 37 is eintlik maar sy eie skuld. Hy het sy een kind of sy seuns wat hy by Rachel gehad het, Josef en Benjamin, voorgetrek. Ek meen, wat sê die speciale kleed wat Josef ontvang het anders as dit? Ek wil vir Josef speciaal en anders behandel. En dit was nie een resep vir een gelukkige sin. En dan zijn natuurlijk die broers. Van hulle lees ons ook niks goeds in hierdie hoofstuk nie. Ek sou nog een bietjie sympathie met hulle gehad het oor Josef en oor hulle nou in die achterend van Jakobse behandeling gestaan het. En heeltemal verstaan het dat hulle nie van Josef gehou het nie. Ek meen, dit was onaanvaarbaar wat Jakob gedoen het, maar dat hulle hom daarom as 'n slaaf verkoop het, na slavehandelaars op pad na Egypte, dit is toch onaanvaarbaar. Hulle eie broer, hulle bloedbroer. En dan, hoe maak hulle met Jakob? Hulle stuur Josef se bloedbevlekte kleed vir hom, het eerst die moed om self te gaan om die boodskap oor te draan en sê, kyk, is dit die dag Josefse nie, wat terwyl hulle ons nog baie goed weet, dit is Josefse. En hulle pa sal dit mos herken. En dan probeer hulle lees ons later vir hom troos, toe Jakob ontroosbaar is, ek vond nogal wat hulle vir hom gesê het. Dis nou die mense wat ons in Genesis 37 ontmoet. As dit nou een seepie was, sou een mens kon sê, dit het al die bestanddele van een wonderlike seepie met die klomp onderstrominge en vyhandigheid en al die drama wat hoofstuk 37 afspeel. Maar dit is nie een seepie nie. Dit is die verhaal van Godse kinders. Die mense wat Godse seëninge vir die nasies moes bring, so het Godse opdrag aan Abraham gelei, ek sal jou seën en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Dis die seën wat Jakob wou hê en daarom sy eie broer Esau gekil het om hierdie seën in die hande te kry. En kyk nou wat maak hulle daarmee. Die ergste van alles in hierdie hoofstuk vir my is dat het lyk of God afwesig is. Ons lees nêrens van hom in hierdie hele hoofstuk. Dit lyk of God hom onttrek het aan hierdie spul. Sluit dit om hulle te los asof daar geen salf aan hulle te smeer is. Die hoofstuk eindig met die hartverskeurende berig van Jakob, vers 35, ek sal bly treur oor my seun tot ek by hom in die dood is. Uitsigloos, smartelik. Of wacht, dis hier die laaste van hoofstuk 37. Die laaste is dat die Ismaelitiese handelaars vir Josef verkoop het aan Potifar, die hoof van die farao se lyfwag. Daarmee wil die skrywer vir ons sê, Josef is nie weg nie. Hy het nie verdwyn tussen die miljoene in Egypte nie. Hy is in die omgewing van die farao. Later, so weet ons mos nou, as ons terugkyk na die verhaal, sou dit 'n baie belangrike verbintenis wees. Partykeer voel dit vir jou, of God van jou vergeet, of hy net weg is. Jy praat en jy bid en jy soep uit en jy pleit en dis of God stil bly. Hy hoor jou nie. Alles loop verkeerd en jy kry nie uitkoms uit jou nood nie.
Dis seker hoe Josef moes gevoel het. Die Bybelverteller wil ons gerust stel dat Josef nie uit God sy oog weggeraak het nie, en dit word soos 'n goue draad, loop dit reg deur die hele Josef verhaal. Waar staan God het aan Josef sy troue liefde bewys. Dikwels staan daar die Here was by Josef. As 'n mens 'n boek oor Josef wil skryf, sou dit 'n tema kon wees of 'n titel kon wees: Die Here was by Josef. Selfs in sy donkerste nood. Ek wil hê jy moet dit vandag baie goed hoor. God los nie sy kinders nie, hy los ook nie vir jou nie, selfs al voel het vir jou seer, selfs al lyk het vir jou so, selfs al sien jy geen uitkomst nie, en net donkerte om jou weet dan, God is by jou, hy los jou nie, hy is daar, al skree alles om jou, dat God weg is. Selfs in tye, wanneer mens niks van Godse teenwoordigheid ervaar nie, of kan sien nie, is hy daar om jou op te pas. En in sulke tye moet een mens vasbyt. God is nie weg. Dit lyk net vir jou so. Jesus het mos ook so tyd geken nie waar. Aan die kruis kerm my dit uit, my God, waarom het u my verlaat? Nagmaalsformulier verwys dan, sê ook, hy is van God verlaat, en dan sê die formulier so dat ons nooit deur God verlaat sal. As een mens so na die mense van Genesis 37 kyk, kan jy dalk lus kry om te sê, jy verstaan, hoekom dit lyk of God weg is. Dit lyk so asof God pad gee, want jy kan dit nie uithou met hierdie klomp woestaards. Dit lyk so asof God weg is, omdat mens God nie in een van hulle kon sien nie, in een van hulle se optrede kan sien dat God deel is van hulle lewe en hulle wêreld nie. Hoe kan so 'n treurige klomp vir die nasies tot 'n seën wees? Want ek moet eerlik wees, ek sien niks van God se beeld in een van hulle as ek na Genesis 37 kyk. Maar nou moet ek en jy onthou, Genesis 37 is die begin van die verhaal van Jakob se kinders. Dis nie die einde. Hier lyk hulle sleg, maar dis nie soos hulle eind. Dis die evangelie, dat God deur alles en ondanks alles met my en met jou besig bly, soos hy met Josef en met sy broers besig gebly het. En ons vorm en verander en geestelik laat groei, totdat ons uiteindelik sy beeld begin vertoon. Totdat ons uiteindelik iets van die Here Jesus in ons lewe sigbaar laat word. Totdat ons deur God se genade instrumente kan word wat God kan gebruik om sy seën na ander te laat vloei. En dis die wonder van God se pad met ons. Hy vat ons net soos ons is. Hy sê nie kom na my toe almal wat volmaak en sonder sonde is nie. Hy sê kom na my toe. Almal wat stikkend is, almal wat seer het, almal wat moeg is en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Dis ook sy uitnodiging aan jou en my vanoggend. As ons aan die nagmaalstafel aansit, sê die Here Jesus, kom,
kom sit aan aan my tafel. Ek sal jou rus gee. God roep ons, net soos ons is. Maar dit moet ek en jy goed verstaan, as hy jou roep, en as jy op die roepstem antwoord, los hy jou nie soos jy is. Want ek en jy is nie goed genoeg om sy instrumente te wees, en daarom verander hy ons deur sy gees, totdat ek en jy ook sierade in Godse koninkryk kan wees, bruikbare instrumente in sy hand, om iets van sy lig, iets van sy genade, iets van sy liefde, iets van sy heelmaking in hierdie wêreld in te dra. Dat ek en jy vensters van ons hemelse Vader se liefde kan wees. Daarom nooi hy vir ons om vanoggend aan sy tafel te kom sit, sodat hy vir jou en vir my kan toerus deur sy gees en deur die sakrament om aan ons roeping te beantwoord. Mag die Here ons seën en ons saam wees. Amen. Ons gaan nou oor om die nagmaal te vier. Die Here het self die nagmaal ingestel, daarvan getuig Paulus in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26 waar hy skryf: Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, bloed geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê: Dit is my liggaam, dis vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daai drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wat beteken die nagmaal? Ons dink aan in die nagmaal terug aan die aand waar Jesus met sy disippels saam is voordat hy gekruisig is en hy het toe die nagmaal ingestel met brood en met wyn. En die brood het Jesus gesê is sy liggaam wat vir ons gebreek is aan die kruis. En die wyn is sy bloed, wat vir ons gevloei het, om ons sondes weg te was. Hoekom vier ons vandag nog die nagmaal? Daar is die hele klomp redes. In die nagmaal onthou ons wat Jesus vir ons gedoen het. Hy is vir ons gekruisig. In die nagmaal waarborg Jesus met die brood en die wyn, dat hy regtig in ons plek vir ons sondes betaal het. Ons vier die nagmaal met die Here en saam met ander. So bind die Here ons aan hom en aan mekaar. Die nagmaal laat ons uitsien na die hemel, waar ons eendag saam met die Here Jesus fees gaan vier. Daarom is die nagmaal 'n feesmaaltyd. Dis 'n vreugdesfees. Ons is bly omdat Jesus ons gered het. En dit is 'n fees van dankbaarheid. Want ons is die Here se kinders. Terwyl die tafel nou reggemaak word en julle tekens reg kry, kom ons sing saam. Jesus, U is my verblyding.
Waar ons van nou gehoor het wat die nagmaal is en waar ons aansit aan die tafel, kom ons bely ons geloof hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een ewige lewe. Kom ons bid saam, vra die Heer se seën, en ek nooi julle ook om saam met my die ons Vader te bid, aan die einde. Barmhartige God en Hemel Vader, ons dankie vir Jesus Christus, wat met sy lichaam wat gekruisig is en sy bloed wat vergiet is, ons tot die ewige lewe voed en versterk. Gee dat ons nie met ons harte aan die sigbare tekens van brood en wijn vastkleef nie, maar gee dat ons nou ons harte ophef na die hemel, waar Jesus Christus ons voorspraak aan die rechterhand is. Gee dat deur die werking van die Heilige Gees ons geloof versterk word, tot meerdere diens in die koninkryk en tot verheerliking van die naam. Hoor ons, as ons saam met die hele Christendom nou bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat in ons oortree, en laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die lichaam van ons Heer Jesus Christus. Neem eet, dink daaraan en glo dat sy lichaam gebreek is tot 'n volkome verzoening vir al jou sonde. Beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Heer Jesus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy kostbare bloed vergiet is tot 'n volkome verzoening vir al ons sondes. Aangesien die Here ons nou aan sy tafel gevoed het, laat ons allemaal saam sy naam met dankbaarheid prys en in ons hart soos volg saamsteem. Ek wil die Here loof, met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie en oorvloed laat geniet,
my die jeugdige kracht van die arend skenk. Barmhartig en genadig is die Heere, landmoedig en vol liefde, hy sal ons ons sonde nie bly toereken en nie verewig toornig bly nie. Hy handel met ons die volgens ons sondes nie en vergeld ons die vir ons ongerechtigheid nie. Want so groot as die afstand is in hemel en aarde, so groot is sy liefde vir die wat om dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here om oor die wat om dien. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Vader, ons loof en prys U, dat U uit genade U Seun aan ons geskenk het as middelaar, wat deur sy kruis en opstanding die straf op ons sonde gedra het, en so vir ons die voedsel en drank van die ewige lewe geword het. Ons dank U, dat U aan ons die geloof skenk, wat deur ons in hierdie weldade kan deel. Ons dank U, dat U ons opnuut deur hierdie nagmaal in ons geloof versterk het. Ons bid dat U deur die werking van die Heilige Gees die gedagtenis aan ons Here Jesus Christus en die verkondiging van sy dood totdat hy kom sal gebruik om ons dagliks te laat groei in die regte geloof en in die innige gemeenskap met Christus. Ons bid dat U deur die werking van die Heilige Gees U goddelike doel met hierdie nagmaal sal bereik. Ons gaan nou afsluit met die sing van lied 531. Die twee versies daar, ons Heere God van al vermoë. Seën van die Here en gaan leef in die krag van Jesus Christus ons verlosser. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees ons voorspraak bly by julle almal.